When the music fades, all is stripped away, and I simply come. Geloofsgewoontes gaan daaroor om te leef nou waar jy is, wanneer ook al jy daar is, om as God se disipel te leef. Dit is gewoontes wat jou help in die omstandighede waarin jy is, wat jou help in die alledaagse om absoluut net deur die dag te gaan met die wete dat God is by jou. In Esegiel 43 waar ons Sondag gepraat het, sien ons net eintlik daarso die groot ding wat gebeur is, die tempel wat herstel. En saam met dit is dit eintlik net God se teenwoordigheid wat weer fisies tussen die mense inkom. So dit is die gewoonte wat ons hierdie week aan wil by aanhaak, is om te leef met die teenwoordigheid van God in jou lewe. Dat jy dit weet, dat jy dit glo, maar ook dat jy daaruit leef met die mense wat rondom jou is. Dat God teenwoordig is in jou hart en in jou lewe. So dit kom daarop neer dat jy alles wat rondom jou gebeur, wat in jou kop en in jou hart aan die gang is, of dit opgewondenheid of vrees is, sit dit een kant, fokus op God en vertrou vir hom vir wat hy gaan laat gebeur in jou lewe en laat dit goed is en laat dit reg is. Een manier is om byvoorbeeld hierdie song Heart of Worship te speel en net regtig te mediteer oor die woorde wat dit heeltyd sê, is dat dit gaan oor God. Dit gaan oor hom en oor niks anders nie. En om in daai gewoonte in jou gedagtes te kom dat as jy begin vol spanning is, onthou dit gaan oor God. Wat doen hy nou? Waarmee is hy besig? Waaruit kan jy leef in die krag wat hy vir jou gee? As jy opgewonde is, waar gaan dit? Dit gaan oor God. Deel daai opgewondenheid, prys hom, sê vir hom dankie vir die geleentheid, vir die ding wat gebeur, prys hom daarvoor, want dit is tog hy wat dit vir jou gee en oor jou pad gebring het. Hierdie week se geloofgewoonte gaan daaroor om gefokus te wees op God en sy teenwoordigheid in jou lewe. Maak nie saak wat gebeur nie, maak nie saak hoe dit vir jou lyk nie. Weet, hy is teenwoordig, jy kan hom vertrou, jy kan saam met hom hierdie pad stap. Vertrou sy gees en val in by die leiding wat hy vir jou gee. My heart, yeah. And I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, 'cause it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it, 'cause it's all about you. It's all